Volgende op Skemergrond. Eers los jy my om by Cheryl uit te kom en dan hoor ek vir ure niks van jou. Maar ek het dan gesê ek het jou- Nou moet ek nog hoor sy bly nou by jou. Probeer jy my dwing om dinge tussen ons te eindig? Ek hoef jou nie te help nie. Ek weet. Weet jy hoe moeilik hierdie situasie is vir my, hè? Jy het my kind se hart gebreek en daar sit hy in 'n vreemde land danksy jou. Ek hoor vir Antie, maar ek Wil maar niks nie. Ek wil jou vra om hierdie hele operasie onmiddellik stop te sit. So weer eens kies Marie Lous bo my, bo die vrou waarvoor ek lief is. Hierdie keer kry ek alles wat my toekom. Rowan het my jou storie vertel. Cheryl, wag. Nee. Jy is 'n prinses met jou perfect family. Hou net jou judgment vir jouself asseblief. Help my sodat ek vir Chelsea kan help. Daai saad is hoop. En waar daar 'n saadjie is, is daar iewers 'n blom. As daar iets op daai plaas is, maak ek dit vrek voor hulle daaraan kan vat. Die Lous het ons ondersteuning nodig. Kom. Julle moet kom kyk. Wat is dit, Doppies? Kom net. Is dit ou nie? Wat gaan aan? Jy wil dit nie hoor nie, maar jy kan nie vir Christine vertrou nie. Stop dit. Ek het genoeg gehad van julle almal se Nee, stop jy dit. Gemoedsrif is mos in 'n drama lately. Die main, Chelsea. Hoor ek my naam? Chelsea. Chelsea. Wat soek jy hier? Ouma sal nie glo wat ons nou gehoor het nie. Stadig, stadig. Amber, wat gaan aan?